Hallo, my naam is Janine van die Kerk van die Radio Kansel. Dis Saterdag, dis long run, maar ek wil gou met jou chat bietjie. Onthou jy Filippense 2 vers 3 tot 4 wat sê om niks te doen uit ydelheid of uit selfsug nie, maar om in alle nederigheid ander hoër te ag as jouself. En dan gaan hy aan en hy sê om nie net jou eie belange nie, maar ander se belange ook te soek. Nou sit jy daai twee bymekaar, om ander hoër te ag as jouself en om hulle belange te soek. Jou eie belange is jy wat jou lewe met 'n goeie houding so goed as moontlik jou job doen as 'n verteenwoordiging van Jesus Christus, né? Dis wat jy doen, dis jou belange. Maar ander belange soek is nou waar dinge interessant raak. Want nou skielik sê die Here, soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal jou bygevoeg word. Sy geregtigheid is gehoorsaamheid wat sê, lig iemand anders op. Vat 'n werk, vat 'n bevordering. Vat 'n situasie wat moeilik is, né? Jy sê, ek doen my job goed genoeg, ek kan op meriete daai pos kry, maar jy glo genoeg in God en sy andersheid, sy ander manier van ding, dat jy sê, ek gaan Filippense 2 vers 3 tot 4, ek gaan iemand anders te oplig, ek gaan hulle voorstel, ek gaan hulle voor my uitstoot om hulle belange te soek, né? En as hulle die job kry, dan glo ek die Here doen wat die Here doen. Hierdie is 'n vertroue ding waar hy sê, jy doen dit nie soos die wêreld nie. Jy trap nie op iemand se skouers nie. Jy sit nie aan, druk nie enigiemand anders te af nie. Jy glo jy kan bekostig om iemand anders te op te lig, want wanneer die regte job kom wat jy moet kry, as dit hierdie een is, viva, as dit nie is nie, dan het hy vir jou die beste ene wat daar kan wees in sy wil vir ewig tot jou voordeel. En dis 'n great ding om te weet. He's got this, he's got you en hy like jou. Hy hou daarvan om dinge vir jou uit te werk. So in daai gees, kom ons doen dit saam. Ons het mekaar se belange. Ons het mekaar as bruid en ons doen die lewe saam, né? Nou maar toe, kom ons gaan hardloop saam.